Romeine 3 vers 23 sê die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. So dit wil vir my lyk dat op die einde van die dag sonde probeer vernietig. Sonde probeer 'n mens se lewe van God afskei en die sonde bring die dood voort. Met ander woorde, dit bring 'n dooie verhouding tussen jou en die Here. Dit is wat sonde probeer doen. Maar die Here kom en hy sê vandag vir jou dat hy bring lewe en hy bring oorvloed. Die genade van die Here bring verlossing. So die boodskap vandag is baie belangrik. God haat sonde, maar hy's lief vir jou. Hy wil die verkeerde uit jou lewe uithaal, maar hy wil die lewe vandag in jou inplant. Hy haat vandag dit wat seermaak en wat jou seermaak, sodat jy vandag oorwinning kan kry. Hy wil jou red. Hy wil jou nie breek nie. Hy wil jou die oorwinning gee. Vat dit vandag, wees gehoorsaam aan die Here en laat toe dat die Here vandag vir jou 'n wonderwerk doen. Dit is 'n fantastiese deurbraak vandag. Sonde is selfvernietigend. Dit sal gebreek word onder die krag van die Here. Die Here sê dit laat hy vir jou die oorwinning sal gee op die regte tyd en die deurbraak sal daar wees, want God is 'n goeie God. Vader, in Jesus naam, ek dank U dat U die oorwinning gee. Ek dank U dat U krag gee. Ek dank U dat U herstel bring en ek dank U, Here, dat sonde nie oor ons heers nie. In Jesus naam. Amen. And God bless.